Ok, kalkpaals, les 44 is nou eindelijk nog net weer verder herziening voor die 23ste juni. So jy gaan vir my vraagstel E1, so nummer 8 en 9 doen, en dan ga jy ook vir my 10 en 11 doen. Wat denk jy wat we gaan doen? Calculus. Kom ons kyk toch gaan na E1, dat jy niet zeker waar jy weet wat we gaan. Iemand vir my gaan oor boek laat ek die tafel. Vraag 8 is die inverse. Dan gaan hy sommer direct daarna oor, want baie dikwels tussen die inverse funksies en die calculus sit jou finansieel. Of net voor, maak nie saak nie. So daai ene is die inverse ene. En dit is weer een laag enetjie. Maar het snaakse goedjies by. Okay? En dan begin vraag 9. Eerste beginsels. So wat het so pas begin? Calculus, afgeleide, differentiatie. Dis jou keyword. Nou gaan jy al wat voorkom differentieer. Sien jy dat anders nie? Differentieer. Alright, en dan vraag 10 is een interessante vraag. Ons het so 1 of 2 gedoen in die videoklasse. Waar hulle allerhande inligting vir jou so kryptisch gee en jy met 'n sketsie gaan teken. Dis nie altyd in 'n vraagstel. En dan vraag 11, wat is altyd die laaste deel van differentiatie? Ja, ietsie van een maximum of een minimum. Baie dikwels is het buitenoppervlak en volume. As het nie is, dan gee hulle vir jou een of ander ding wat hulle iewers wetenskaplik uitgewerk of sommer hulle duim gesuig het, en sê hier is een afstand of een lengte of een dik, kry maximum daarvan. Dis een balking. Dat is ook makkeliker. Goed, so ek wil nie, jy moet alles vir my vir maandag doen nie, vir al lang gesien ek hoor, jy is kry fysies, maar doen tenminste 8 en 9 dat ons maandag dit kan maak, en dan kan jy die wat tyd ek kan doen, want ons gaan dan woensdag dit maak. Goed.